Welkom allemaal hierso. Môre, môre. Wat 'n wonderlike voorreg is dit net nie om hier te kan wees. Amen. Prys die Here. Halleluja. Deur Christus. Amen. Daar is nie verjaarsdag wat ons van weet vir hierdie week nie. So as daar iemand is wat ons nie van weet nie, laat weet wat nie. Vir tannie oom Henny en tannie Koekie wat nie hier is nie, wil ons graag op Facebook vir hulle sê, baie geluk met julle huweliksherdenking vandag. Ja, Mag dit 'n geseënde dag vir julle wees. Vrydag begin ons nou weer met jeug by die skool begin. So ja, dit is iets om weer aan te dink. Yes. Voor ons begin met ons gewone afkondigings. Die gemeente wil 'n uitreiking doen in Desember met die voedsel. So as daar enige iemand is wat kan donasies doen met onbewerkbare voedsel, die mandjie staan hier so by die deur se kant, asseblief. Skenk, bring daai ekstra bietjie groente of daai ekstra bietjie groente of pakkie rys of wat ook al wat nie bederfbaar is nie. Laat ons dit kan skenk in Desember aan 'n gesin wat dit nodig het. Dan kom ons by ons gewone afkondigings. Elke Sondagoggend 9:00 is ons hierso en ons is hier vir een rede, om meer te leer van wat Christus vir ons gedoen het. Amen. Prys die Here. Halleluja. Dit is deur hom wat ons die genade vind om hier te kan. Yes. Halleluja. So ja, die wat op Facebook is, kom sluit by ons aan. Dit is 'n vreugde om hier te wees. Amen. The joy of the Lord is my strength. So ja, Amen. vir julle ook julle sterk te wees. Om te weet hierso in die gemeente is daar 'n vreugde. Amen. Prys God. Halleluja. Dan woensdaagaande is daar woordstudie. Ons is besig met die boek van Romeine. En dan het ons ook gereeld het ons gebedsaande. Yes. So ja, Absoluut. Amen. asseblief ondersteun ons, kom wees deel van die gemeente op 'n woensdag aand. Ja. 7:00 met woordstudie. Vrydag aande om 7:00 is dit jeugaand, soos ek het sê, die jeug begin nou weer hierdie week. So ja, stuur die jeug, as daar nie vervoer is nie, laat weet vir pastoor, laat weet vir Boetie Rudolf, en dan sal reëlings getref word vir die jeug. So, dan kom ons aan die einde van die afkondigings. Ons vra die gemeente om te staan. Amen. Prys die Here. Musiekspan vra om vorentoe te kom. Ons kan Amen. Prys sy naam. Prys die Here. Amen. Prys sy naam. Jesus Christus ons Here. Halleluja. Halleluja.
Son. They call him Jesus, he made to love. He led for him, he lived and died to buy my pardon. An empty grave is there to prove my Savior lived. Because he lived, I can face tomorrow. Because he lived, all fear is gone. Because I know, yes I know, he holds the future, and life is worth the living just because he lives. Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. Because I know God is God, God, wonder God, every knee bow to find me love. God is God, God, wonder God, every knee bow to find me love. You say love, you say love, and say the soul's their way. And so they get compass closer, and that was something more. God has come, the Jesus through. Listen, friend, listen, walk and walk and listen. Every people are good, and we love. Walk and listen, walk and listen. Every people are good, and we love. Hallelujah. Yes, say love, and they do the soul their way. And so they can come as closer, and that is something more. God has come, the Jesus through. Hallelujah. Every knee bow to and we love. God will every knee bow to and we love. You say love, and say good is Lord their way. And so make it compass closer, and that was something more. God is God, the Jesus through. God, wonder why, every knee bow to and we love. God is God, wonder why, every knee bow to and we love. Yes, say love, and say good to strong their way. And so they can compass closer, and that was something more. God has come, that Jesus through. Halleluja, prys U. Dankie Jesus vir daardie dag. Dan verlanger my hart na Jesus, as verlanger my hart om wat te sien. Very narrow is the food, very small is taken through, as verlanger my heart na as verlanger my heart na Jesus, as verlanger
in my hart na Jesus. Halleluja, as daar 'n verlanging vermoere in jou hart na die koning van die konings, prys die Here. Halleluja, kom ons sing daai koortjie weer saam. Daar is 'n verlange in my hart na Jesus. Halleluja, prys die Here. Halleluja. Daar is 'n verlange in my hart na Jesus. Daar is 'n verlange in my hart om hom te sien. Very narrow, just and true, very strong, straight and true. Daar is 'n verlange in my hart. Hierdie wêreld en die sonde en al hierdie dinge is daar net verderf. Maar Jesus Christus het vir ons daardie lewe kom gee. Halleluja, deur vir ons daai offer te word. Deur sy lewe wat hy vir ons afgelê het. En ons is hom vir ewig dankbaar vir die prys wat hy vir ons betaal het op Golgotha, sodat ons oorwinning kan hê in Christus Jesus. Oorwinning kan hê oor die sonde, die vlees, die wêreld en die duiwel. Daar is geen manier hoe ons oorwinning kan hê oor die vlees, die wêreld en die duiwel nie, behalwe deur dit wat Jesus vir ons aan die kruis gedoen het. Daarom kan ons nog vandag sê daar is krag in sy naam. Daar is krag in sy bloed. Halleluja, want ons vertroue en ons geloof lê op dit wat hy vir ons aan die kruis gedoen het. Julle kan julle sitplekke neem. Baie dankie sangers en musikante. Ons prys ons loof die Here. Halleluja, prys sy lieflike naam. Ons moet aanhou. Aanhou, prys die Here. Ons moet aan daai geloof vashou, geliefde boeteenslisse, soos nooit van tevore nie. Moet ons aan daardie geloof vashou. Halleluja. En net soos daar 'n verlange in ons hart na Jesus is, halleluja, wil ek vanmôre 'n lied bedien. En in die week was dit hier in my hart, geliefde boeteenslisse, en hierdie lied my verskriklik geraak. En ek glo en vertrou dat die Here diep in julle harte sal die wetenis sal weet dat ons vreugde en ons blyskap is in die Here. En dat die Here is ons toevlug, geliefde boeteenslisse. Hy is die lelie van die dale. Kan ons die laptop aansit. Dankie boetie vir daaraan. Prys die Here. I have found a friend in Jesus. He is everything to me. He is the fairest of 10,000s to my soul. He is the lily of the valley. In him alone I see all I need to cleanse and make me fully whole. In trouble he's my comfort, in sorrow he's my stay, and he tells me every care I need to roll. In the lily of the valley, that bright and morning star, is the fairest of 10,000s to my soul. He all my grief has taken, and all my sorrows gone. In temptation is my strong and mighty tower. I have all forsaken, mine all my idols stole. From my heart and now he keeps me by his power. In trouble he's my comfort, in sorrow he's my stay, and he tells me every care I need to roll. In the lily of the valley,
that bright and morning star. He is the fairest of 10,000s to my soul. Halleluja. Is hy daai lelie van die dale verhoor vir? Halleluja. Daar is geen ander naam soeter as die naam van Jesus. Amen. Hy is die lelie van die dale. Amen. Prys sy lieflike naam. Ons vertrou alleenlik op hom. He will never ever leave me, nor yet forsake me here, while I live by faith and do His blessed will. There's a wall of fire around me, I've got nothing now to fear. With His manna He my hungry soul shall fill. In trouble He's my comfort, in sorrow He's my stay. And He tells me every care on it to roll. He's the lily of the valley, that bright and morning star. He's the fairest of 10,000s to my soul. He's the lily of the valley, that bright and morning star. He's the fairest of 10,000s to my soul. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. He's the fairest of 10,000s to my soul. Praise the Lord. Hallelujah. Julle kan vir my julle Bybels oopmaak. Ons gaan lees uit 2 Kronieke 20. 2 Kronieke 20. 2 Kronieke 20. Prys die naam van die Here. 2 Kronieke hoofstuk 20. 2 Kronieke hoofstuk 20. Twee Kronieke 20 vers 1, sorry, excuse. 20 vers 1, excuse. Die tema vanmôre van my boodskap is die stryd behoort aan die Here. Oorwinning deur geloof en ware aanbidding. Die stryd behoort aan die Here. Oorwinning deur die geloof en ware aanbidding. Ons lees in vers 20, en daarna het die kinders van Moab en die kinders van Ammon en saam met hulle 'n deel van die Meuniete teen Josafat gekom om te veg. En toe hulle hom aan Josafat berig bring en sê, daar kom 'n groot menigte teen u van ander kant die see van Edom af, en kyk, hulle is al in Hasron Tamar, dit is En-Gedi. Geliefde broers en susters, as ons gaan kyk na Josafat en ons kyk 'n bietjie na sy lewensverhaal, kan ons sien dat hy was die seun van Asa. En geliefdes, so dit is ongeveer so 872 tot 854 het hy geregeer, en die naam Josafat beteken die Here oordeel. Die Here oordeel, en hy was gehoorsaam aan die Here. Maar daar het 'n keerpunt in sy lewe gekom waar hy dan vriendskap gemaak het aan die koning van Israel, wat die Here nie toegelaat het nie, want hulle het dinge in hulle midde gebring wat God nie toegelaat het nie. God het nie toegelaat dat daar enige iets buiten die altaar en die lam, buiten dit was as afgodsdiens gesien. En ons sien dat hy het dit verwyder in die kinders van Juda se lewe. Hy het dit verwyder en hy wou die Here daar weer die wet van die Here herstel in hulle lewe. En dit is nou hier waar hy kom op hy plek waar hy werklik waar op die Here moet vertrou, want daar is nou 'n stryd, daar is nou mense wat hom aanval, 3 stede wat hom wil aanval van alle rigtings af. En dit is waar hy sy geloof en sy vertroue weer van sy heil. In
die land weer om af te skaf die heilige boomstam, om af te skaf al die heidense dinge, om weer die altaar te herstel, geliefde boeteenses. En as jy gaan lees daarin, gaan jy ook dan sien, in die vorige hoofstukke van hoofstuk 17, 18 en 19, kan jy gaan lees daarso, dat daar 'n profeet ook was daarso, profete wat vir die mense daar terwyl hy rekonsiliasie of eintlik 'n vriendskap met die koning van Israel probeer bewerkstellig het, was daar valse profete wat gesê het, dit is hoe die Here wil hê dit moet doen, maar daar was 'n profeet, Micha gewees, wat altyd slegte dinge geprofeteer het vir die koning van Israel, want hy het niks goeds om te gehad om te sê oor dit wat hy gedoen het nie. Terwyl mense terwyl hulle die eer van die mense wil ontvang, het profeet Micha opgestaan vir dit wat reg is vir die woord van die Here. As jy gaan opstaan vir dit wat reg is, gaan daar mense wees wat nie saam met jou stem nie. Gaan daar mense wees wat jou vervolg, wat jou as niks beskou nie. En ons sien hoe die koning van Israel ook gesê het, hy het niks goeds om vir my te sê nie, so ek wil nie van hom hoor nie. Maar op die einde van die dag is dit ons wat God moet behaag en die mense behaag nie. En dit is wat hy gedoen het. Micha was 'n profeet gewees wat gestuur was om die waarheid van God se woord en geregtigheid te bring. En terwyl die koning van Juda, hierso Josafat met hom eintlik wou hande vat daarso, is dit waar hy fout gemaak. En daar is ook weer 'n plek waar ons nou sien hier dat hy aangeval is. En Josafat staan hier voor 'n skielike oormagtige aanval. Hierdie 3 groot nasies trek teen hom op, geliefde boeteenses. En hier word sy geloof weer eens getoets. Kom ek sê vir jou, geestelike vooruitgang word dikwels met beproewing gevolg. Wanneer jy vir die Here lewe, verwag maar teenstand. Verwag maar teenstand van alle kante af. Jy geloof, geliefde boeteenses, en dit is duidelik in die woord van die Here, word nie getoets in gemak nie, maar word getoets in 'n krisis. En op die einde van die dag is dit die bepalende faktor wat bly staan. Waar gaan jou geloof geanker bly? Gaan jou geloof lê in die sterkte van jou leermag? Gaan die geloof lê in dit wat iemand vir jou kan doen? Of gaan jou geloof lê in God wat die almagtige en die onmoontlike kan doen? Gaan ons geloof rus in dit wat ons geld kan koop? Gaan ons geloof rus in dit wat ons kan kry om vir ons die geveg te veg? Of gaan ons geloof rus in dit wat Jesus vir ons aan die kruis gedoen het en vashou aan dit wat hy vir ons gegee het deur sy kosbare bloed? Gaan jou geloof geanker bly in dit wat Jesus aan die kruis gedoen het? Want daar het die oorwinning vir ons gekom. Halleluja. Op daardie plek waar geregtigheid en vrede mekaar gekus het, is daardie plek wat God uitverkies het dat ons deur geloof moet lewe, want die regverdige sal uit die geloof lewe, van geloof tot geloof. Wat God van ons verwag, is dat ons geloof geanker sal bly in die voorsiening wat hy gemaak het in Christus Jesus. Amen. Dis waar ons geloof en ons vertroue moet wees. Nie in mense kennis nie in mense intelligensie nie in mense wat vir ons veg nie, maar God wat vir ons geveg het, toe hy gesê, dit is volbring. Is ons geloof en vertroue in mens geplaas, of is dit op God geplaas vermoorde? God wil hê, jy moet in gehoorsaamheid gebring word om jou vertroue op hom te sit. Die reaksie was geloof. Hy het gevrees. Ons sien in vers 3, 2 Kronieke 20 vers 3. En Josef was bevrees geword en sy aangesig daarom gerig om die Here te soek. Hy het oor die hele Juda 'n vasdag uitgeroep. Jy sien, geliefde boeteenses, Josafat sy eerste reaksie was na die vlees, die menslike vrees het hom oorvol, en die eerste reaksie wat hy gehad het, was dit om te vrees. Maar hy laat nie toe dat hierdie vrees hom beheer nie. In geloof draai hy hom tot God in gebed.
Hy stel homself in om die Here te soek en te roep. En so ook dat die hele volk saam met hom in gebed en in geloof en in konsekrasie tot die Here God bring. Om 'n kind van die Here te wees, is nie om te sê dat jy nooit sal vrees nie. Maar die oorwinning oor die vrees lê in die perfekte liefde. Want in perfekte liefde, die perfekte liefde dryf die vrees weg. En die perfekte liefde beteken sissie weet ons dit is dit wat Christus Jesus vir ons aan die kruis gedoen het, waar ons hierdie liefde leer ken van God. Dis waar die perfekte liefde lê. Is dit nog voor ons om lief gehad het hy ons lief gehad? Ons lees dit in 1 Johannes. En geliefde moet jy sissie, ons moet weet dat as daar vrees is 'n gees. En die Here het ons nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie, geliefde potensies, maar van krag en selfbeheersing en 'n gesonde verstand. Ons weet waar ons krag vandaan kom. Ons weet die Here is ons toevlug. As jy 'n kind van die Here is, verwag teenstand. Verwag dit, want dit gaan kom. Hy wie 'n godsvrugtige lewe wil lewe, en die lewe sal vervul word. Nie mag dalk nie sal. En ons moet onthou, as jy hierdie boodskap van die kruis omhels, verwag maar teenstand. Maar ons weet waar ons krag vandaan kom. Dit kom van die Here af. Ons weet wie is ons sterkte, wie is ons toevlug, wie is ons rots. Waar sit ons geloof as hierdie vyande tot ons toe kom? Dit moet lê op die Here, die God wat die hemel en die aarde geskaap het. Want dis waar van my hulp vandaan kom. Kom neer dit wat Jesus vir ons aan die kruis gedoen het. Vers 4 leer ons, en Juda het bymekaar gekom om van die Here hulp te vra. Selfs uit al die stede van Juda het hulle gekom om die Here te raadpleeg. Dit was 'n nasionale oproep tot gebed. Eenheid in die geloof en afhanklikheid van God. Nie 'n militêre planne nie, geliefde boeteensis nie. Nie 'n strategiese beplanning nie, maar 'n geestelike oproep. Wanneer die volk in en deur die eenheid van die geloof nader, beweeg God. Dis hoekom ons as 'n gemeente in die eenheid van die geloof moet beweeg. En as ons praat in die eenheid van die geloof, beteken dit een. Dit beteken ons geloof en ons vertroue en ons afhanklikheid aan dit wat Jesus vir ons aan die kruis gedoen het. Waar ons dan in geloof God nader as 'n gemeente vir 'n spesifieke saak. Ons lees in vers 5 tot 12, lees ons dan ook Josafat se gebed. En ons sien hy begin met aanbidding en vers 5, toe gaan Josafat in die vergadering van Juda en Jerusalem staan in die huis van die Here voor die nuwe voorhoof. En hy sê, Here God van ons vaders, is U nie ons God in die hemel? En is U nie ons heerser oor al die koninkryke van die nasie nie? Ja, in U hand is krag en sterkte, sodat niemand teen U kan staan nie. Amen. Hy begin nie met sy probleem, maar met God se karakter,
sy grootheid en soewereine heerskappy en krag. Ons weet wat die regterhand van God is. Dis Christus Jesus en wat hy gedoen het aan die kruis. Ons weet dit is, hy is ons toevlug, ons weet, hy is ons sterkte, ons weet dat hy alles gedoen het vir ons daar aan die kruis. Ware gebed kyk eers na Christus Jesus en wat hy vir ons aan die kruis gedoen het, wat vir ons dit moontlik gemaak het in Christus Jesus, om hierdie nuwe verbond gebou op beter beloftes te gaan. Want elke belofte is ja en amen in Christus Jesus. En in Christus Jesus te bly is om jou geloof en vertroue vas te sit en vas te anker in dit wat Jesus ons aan die kruis gedoen het. Ons leer hierdie en ons het elkeen hierdie verantwoordelikheid om hierdie toe te pas in ons lewe. Want jou stryd is nie my stryd nie. Maar ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen bose magte en owerhede in die lig. En die wapens wat die Here vir ons gegee het is nie vleeslike wapens nie. Maar dit is 'n geestelike stryd. En hy sê, word kragtig in die Here, staan in die krag van sy sterkte. Staan in die krag van sy sterkte beteken ek staan in die geloof in dit wat Jesus aan die kruis gedoen het. Dis waar ek moet staan. Daar is geen manier hoe enige oorwinning kan kom deur menslike wese, menslike. Ons hardloop baie keer na mense dinge en probeer dinge swaai na mense dinge en op die einde van die dag kos dit ons 'n bitterprys. Plaas ons maar aan die begin die Here geraadpleeg het en keuses voordat ons dit gemaak het. Plaas ons gebly het met die gesonde leer van Christus Jesus en hom as gekruisigde. Plaas ons gebly het in die geloof, maar op die einde van die dag dan doen ons dinge wat teen God se woord is en weg van dit wat God ons wil hê en dan bevind ons onsself in 'n moeras van moeilikheid. Bly by die woord van God en dit wat die woord van God sê. Omdat ek 'n kind van die Here is onder hierdie nuwe verbond, is dit nie te sê die woord van die Here is daar, ek hoef dit nie te volg nie. Jy moet dit volg. As die woord van die Here sê, daar is 'n oorsaak tot gevolge, is daar 'n oorsaak tot gevolge. As die woord van die Here sê, ek volgens die vlees saai, sal ek verderf maai, dan sal hy verderf gemaai. Dan sit jy met die gebakte pere van keuses wat jy gemaak het, wat nie vir God se wil is nie. As die woord van die Here vir jou sê, jy moet nie saam met iemand slaap as jy nie getroud is nie, is daar 'n gevolg daarvan. As die woord van die Here sê, moet jy met sekere dinge doen, is daar gevolge daarvan. Mense gaan dood as gevolg van omdat hulle in sonde lewe. Mense skep vir hulle self moeilikheid omdat hulle nie bly met die geloof nie. As die woord van die Here vir jou sê, in die Here beteken dit in Christus Jesus. Dit beteken in hom is die lewe en hierdie lewe was die lig van die mense. Daar is werklik, ons praat met mekaar, ons sien mekaar, maar as min tye wat ons in die woord van die Here sien, as jy in sonde lewe, is daar 'n gevolg daarvan. En drank hoort nie by 'n kind van die Here. Alkohol behoort nie by 'n kind van die Here nie. Mense vra vir my hoe, ons sien in die woord van die Here, kom ek sê vir jou nou vandag, dieselfde woord wat gebruik was vir wyn, vir alkoholiese wyn was gebruik vir nie alkoholiese druiwesap, dis dieselfde woord. Maar ek kan vir jou 'n baie maklike verduideliking gee. Daar waar die woord van die Here dit sleg praat, was dit alkohol. En daar waar die Here dit goed praat, was dit nie alkohol nie. Ons weet wat die woord van die Here daarvoor sê, maar ons laat nog hierdie dinge toe in ons lewe. Hoe lank wil julle nog slaag kry? Hoe lank wil julle nog deur hierdie vyande verslaan word? Geliefde Timoteus sê, die antwoord is Christus Jesus hom as gekruisigde.
As ek gaan aanhou my liggaam vernietig, as ek gaan aanhou dinge doen wat my skade gaan aanrig, as ek aanhou dinge gaan doen wat nie volgens die wil van God is nie, is daar gevolge daarvan. En dan wonder ons, wat 'n teenstand is nie, maar ek het my eie ondergang bewerkstellig deur nie my gehoorsaamheid te plaas in dit wat Jesus aan die kruis gedoen het, want hy het gesê, ek het dit volbring. Hy het gesê, die oorwinning is in hom. Hy het gesê, die mag van die sonde is gebreek, deur dit wat hy vir ons aan die kruis. Sonde sal nie oor julle heers nie, want julle is nie meer onder die wet nie, maar julle is onder die genade. Hy sê hierdie dinge in die woord van die Here. Hierdie dinge is vir ons tot ons gegee. Dis hoekom ons hierdie boodskap van die kruis verkondig, dat ons na die gees sal wandel en nie na die vlees nie. Want hulle is kinders van God wat na die gees gelei word. Ons moet na die gees gelei word, geliefde broers en susters. En ons sien in vers 7, 2 Kronieke 20 vers 7. Het U onse God nie die inwoners van hierdie land voor die volk Israel uitgedrywe en dit vir altyd aan die nageslag van Abraham, U vriend, gegee het nie? Is ons vriende van God, deur ons geloof in dit wat hy aan die kruis gedoen het? Is ons kinders van Abraham, wat kinders uit die geloof is? Het hy nie hierdie dinge vir jou gegee nie? Dis alles in Christus Jesus, die lewe in oorvloed, geliefde broers en susters, wat Jesus vir ons bewerkstellig het is in Christus, altyd aan die nageslag van Abraham die vriend gegee het nie. Vraagteken, uit 'n vraag gevra. En hulle het daarin gegaan woon, en daar vir U 'n heiligdom tot eer van U naam gebou met die gedagte, as daar oor ons onheil kom, swaard, straf of pes of hongersnood, sal ons voor hierdie huis en voor U aangesig gaan staan, want U naam is in hierdie huis. En ons sal U aanroep uit ons benoudheid, dat U kan hoor en verlos. Is julle nie die tempel van God en die Heilige Gees wandel in julle nie? Is julle nie die tempel van God? Is ons nie saam as 'n gemeente om in eenheid die Here te kan aanbid nie, om die Here se aangesig te soek vir sekere sake wat betrekking het op met ons lewe, met die gemeente, met dit wat ons sien gebeur in deur ons lewe. Geliefdes, ons sien hy rig 'n gebed op grond van die verbond. Hy rig 'n gebed op grond van 'n verbond. Wat 'n gebed rig ek op? Ek rig 'n gebed op deur die geloof en vertroue in dit wat Jesus gedoen het vir ons aan die kruis. Want ons is nog steeds kinders van Abraham deur die verbond wat God in Christus Jesus op Golgotha vir ons bewerkstellig het, is ons nog steeds deel van hierdie verbond. Is ons nog steeds in hierdie verbond wat Christus Jesus is. Maar die krag lê in deur ons geloof en vertroue in dit wat Jesus gedoen het. En onthou, geliefde broers en susters, dis vanuit die hart uit. En hier sien ons Josafat se gebed. Baie mense het al so gewoond geraak van die neerslagtigheid van die vlees en die dinge wat gebeur het, dat hulle sommer tou opgooi en dit is maar dit is nie hoe dit moet wees nie. Die Here wil hê dat jy 'n lewe in oorvloed moet lewe, geliefde broers en susters. Die Here wil hê dat jy vreugde en blydskap en krag in die Heilige Gees moet belewe. Nie neerslagtig moet wees nie, maar in die krag en in die salwing van die Here sal lewe en beweeg. Dat jy van oorwinning tot oorwinning sal beweeg in areas van jou lewe wat jy nooit eens gedink het moontlik sal wees nie. Want hy is ons toevlug. Hy het sy gebed op grond van die verbond gerig. Hy staan op die woord. Om jou geloof en vertroue te plaas in dit wat Jesus aan die kruis gedoen het. Om die woord te lees in die konteks van geregtigheid, is om op die woord van God te kan staan. Want daar is geen groter fondasie as Jesus Christus en hom as gekruisigde nie. Dis die fondasie waarop ons staan. Dis God se uitgestrekte arm tot ek en jou. Dis die manier wat God bedeer het om met mense te deel.
is die verlossing wat hy daar in Christus Jesus vir ons gebring het. Ons moet in geloof God nader. En ons moet dit in vertroue vat. Dis so ons moet altyd deur geloof en vertroue in dit wat Jesus aan die kruis gedoen het, moet ons bid op hierdie grondslag en fondasie van ons geloof. 2 Kronieke 20 vers 10. En hier is nou die kinders van Ammon en Moab en die mense van die gebergte Seir, onder wie u Israel nie toegestaan het om te trek by hulle koms uit Egipte land nie. Want hulle het van hulle weggedraai en hulle nie verdelg nie. Ja, kyk, hulle vergeld ons dit deur te kom om ons uit die besitting te verwyder en u aan ons as 'n eiendom, wat u aan ons as 'n eiendom gegee het. Wat probeer die vyand doen? Hy probeer jou wegvat van dit wat in Christus Jesus is. En hoe gaan hy dit regkry? Uit die genade. Hy gaan jou van die genade af wil vat deur jou geloof te skuif van dit wat Jesus aan die kruis gedoen het. Dis wat gaan gebeur. En hier sien ons dat Josafat het weer teruggekom. Het weer teruggekom na gebed. Teruggekom na konsekrasie. En wat te doen? En deur geloof God se gesig te soek. Op daai vaste fondasie en grondslag wat Jesus Christus en hom as gekruisigde is. Ons sien hierso dat hy sê hy verduidelik die onreg. Nie as 'n klag nie, maar hy is eerlik. Vandag kan ons net sê dat ons moet eerlik met onsself wees, ons moet eerlik met God wees. Partykeer dan gee ons ander mense of ander dinge die skuld aan, terwyl ons self daar skuldig voor God staan. Partykeer sê ons is die een en die sturing, ek weet nie wat altyd, ek sê Here werk met my. Partykeer sien ons die verkeerd in ander in plaas om ons eintlik, ons eie noodsaaklikheid van ons sien. En hier sien ons dat Josafat, hy sien die probleem. Maar hy klag nie oor dit nie, hy is eerder eerlik met homself. En hy erken sy afhanklikheid van God se ingryping in sy lewe. Hy was eerlik. En sê, Here, weet jy wat, ek is op die plek waar ek moet wees. Here, ek weet nie hoe, of ek weet nie waar nie, maar ek weet, dat dit wat U vir my aan die kruis gedoen het, het vir my die oorwinning gebring. Waartoe kan ek gaan behalwe na U, en wat U vir my gedoen het? Here, hierdie vyande wat my oorweldig, hierdie dinge wat wil insluit, dit wat my wil geloof wil wegvat en laat skipbreek lei, in die naam van Jesus, deur die kragtevolle werking van die Heilige Gees, sny ek dit af in Jesus kosbare naam. Want nie alles wat in die vorm van liefde gedoen word, is ware liefde nie. Ware liefde is altyd bly saam met die waarheid, nie bly in onreg. Daarom ek en jy weet wat sê die woord van die Here. Ek en jy weet waar ons vesting en ons rots en dit wat die krag van God in ons lewe laat vrystel. En ons weet dit is ons geloof in dit wat Jesus aan die kruis het. Maar word dit van harte toegepas? Op 'n daaglikse basis as die noodruk. Kyk ons na God of kyk ons na mens? Blameer ons die Here of blameer ons die mens? Of blameer ons eie wederstrewige hart, wat nie wil oorgee in dit wat Jesus aan die kruis gedoen het nie? Geliefde Matteus sê, ek preek vir my, ek preek. Hierdie boodskap is vir elkeen van ons, in ons eie lewe,
Ons almal is geroep tot geloof en vertroue in dit wat Christus Jesus vir ons aan die kruis gedoen het. Dis die eenheid van die geloof. Jou saak is nou wel nie my saak. Waarmee jy worstel is nie waarmee ek worstel nie, maar kom ek sê vir jou, dit is eintlik in 'n mate, want ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, dis teen bose magte in die lig. Maar alles het 'n geestelike konnotasie om jou te vernietig. Op die einde van die dag is die duiwelse versier. Kom met mooi pakketjies. Maak nie saak hoe, hy kom met mooi pakketjies. Al die mooi pakketjies kom hy na jou toe om vir jou 'n ander antwoord te bied behalwe Christus Jesus en hom as gekruisigde. Hy kan in mooi vorms kom, hy kan in mooi dinge kom, maar as dit nie gegrond is op dit wat Jesus aan die kruis gedoen het nie, gaan die oorwinning nie daar vir jou kom nie. Gaan dit nie daar wees nie, jy gaan struikel na die vlees en dit gaan 'n ondergang wees vir jou eie lewe. En op die einde van die dag dan sit mens in sak en as en mens wonder wat het gebeur. Maar hier sien ons wat Josafat verkeerd gedoen het. Hy het begin en hy het gesê en hy het al die dinge weggevat. Dis dieselfde met ons lewe. Ons het alles weggevat. Godsdienst, al die dinge en ons het gesê ons gaan Jesus Christus en hom as gekruisigde as voornemende boodskap vanuit ons hart uit aanneem en ons gaan daarvolgens lewe uit die krag van God. Ons het dit gesê, ons het dit weggevat, ons het dit gebreek. Ons het gesê bly weg van dit wat nie met Christus Jesus en hom as gekruisigde. Nou wat gaan dit van toepassing wees? Nou begin ons alliansie vol met hierdie mense wat hier ter. Julle is nog ons boeties en ons sissies. Op die einde van die dag, geliefde boetie en sissie, hier is die ernstigheid daarvan in ons eie hart en in ons eie lewe. Wanneer ons nie gaan staan vastig bly in die kruis van ons Here Jesus Christus nie, gaan hierdie mooi dinge en hierdie mooi goede ons probeer wegvat van dit wat God vir ons in Christus Jesus gegee het. Want as dit nie uit genade is nie, dan is dit uit die wet. 100%. Want as dit werk is dit nie uit die genade, dit kan nie gemeng word. En wanneer dit werk is wanneer ons geloof en vertroue nie op hom geplaas word. Ons sien wat die woord van die Here vir ons duidelik maak. En ons kom by die sleutelvers van hierdie hoofstuk. En dis in vers 12. En ek wil hê jy moet onderstreep in jou woord. Onse God sal u nie teen hulle strafgerig oefen nie. Want in ons is geen krag teenoor hierdie groot menigte wat teen ons gekom het nie. Ons weet nie wat ons moet doen nie, maar ons oë is op U. Ons streef dit nie woord. Partykeer wil ons hierdie geveg veg. Ons sien die vuur brand en begin planne beraam om hierdie vegte vir ons te veg. En hier is dit wat die Here vanmôre vir jou wil sê. Soms is jy op 'n plek, jy sê, Here, ek weet nie hoe ek hier gaan uitkom nie. Want as ek op my logiese redenasie dink, sien ek al hierdie dinge is onmoontlik. Hoe gaan dit gebeur? Hoe gaan ek hier uitkom en wie gaan die voorsiening bring? Maar geliefde boetie en sussie, kom ek verduidelik vir jou vandag. En ons weet nie wat om te doen nie, maar ons oor is op U. Ons geloof en ons vertroue in dit wat Jesus vir jou aan die kruis gedoen het, gaan die oorwinning vir jou bring. Het die oorwinning gebring, dis alreeds daar. Ons moet dit in die geloof vat en sê, Here, ons gaan saam met U, saam met die Here, spring oor hierdie muur. Saam met my God, hardloop ek hier 'n bende storm. Gaan dit ons geloof en vertroue wees in die opsigte waarmee ons onsself elke dag voor God handel. Volkome afhanklikheid en vertroue. Hier lê die krag van geloof.
Wanneer die mens ophou probeer, halleluja, kan God begin werk. Amen. Wanneer mens ophou probeer, begin God werk. Ons geloof en vertrou in dit wat Jesus gedoen het. Ons kan baie dinge probeer regstel, maar mag ons soos ou Josafat sê, ons weet nie wat om te doen nie, maar ons oë is op U. Kry jou geloof in jou, kry jou hart en geloof op dit wat Jesus vir jou aan die kruis gedoen het. Want die oorwinning is alleenlik in Hom te vind. En dit wat God vir jou in Christus Jesus wil hê, is daar vir jou 'n werklikheid. En ons moet dit vat in Jesus naam. God se krag werk teen volle. Wanneer ons erken, ek kan nie, maar U kan. En dit sluit my ook in. Hoeveel keer, as daar 'n probleem kom, begin ons eers self kyk hoe ons dit kan regmaak. En op die einde van die dag maak dit jou so moeg, want dit is 'n stryd wat jy nie kan wen nie. Want dit is die stryd van die Here. En as jou hart in geloof en vertrou op dit wat Jesus gedoen het aan die kruis, I can tell you, He can move mountains. Amen. He can move mountains. He can move mountains. He can move mountains. He can move mountains. God kan berge versit vir die wat se geloof en vertrou op Hom is. Hy kan dinge moontlik maak. Maak nie saak hoeveel vyande en hoeveel dinge om jou omsingel het nie. Halleluja. Die Here is jou vesting. Hy is jou krag en Hy is jou toevlug. Here, ek weet nie wat ek kan doen meer nie, maar ek weet al wat ek kan doen is my oë op U gerig hê. My geloof en vertroue op dit wat Jesus aan die kruis gedoen het, sal die oorwinning bring vir jou in jou hart en in jou lewe. En dit is 'n belofte. Vat ons God op sy woord. Halleluja. Staan ons op hierdie belofte in Jesus vir ek en vir jou. Mag hierdie woord vir jou wees vanmôre. En mag die Here daai geloof en versterking bring in dit wat Jesus vir jou aan die kruis gedoen het. Mag dit vir jou wees. Halleluja. Elke oomblik van die dag. Kom ons staan saam. Geliefde broer en sussie, ek ken nie jou stryd nie. Ek ken nie dit waarmee jy worstel vanmôre. Maar dit is bekend by God vanmôre. Dit is bekend by die Here. En daarom weet ons, He never failed me. Jesus never failed me. Hy het my nog nooit geval. Kan ons in gebed en vertroue vir mekaar, vir my eie saak, vir my gesin en vir my familie, voor die Here my hart uitstort. Mag ek deur daardie geloof lewe, wat die oorwinning keer op keer, slag op slag bring. Here, U weet waarin ek gesingel is. Verlos my daaruit. My oë is gerig op jou en wat jy vir my aan die kruis gedoen het. Kom ons sluit die oë, geliefde broer en sussie. Hemelse Vader, ek kom vanmôre na U toe in die wonderlike kragtige naam van Jesus. Here, ek wil kom bid vir hierdie gemeente. Here, ek kom bid vir elke siel hier vanmôre. Here, U ken elke verlange. U ken elke stryd, Here. Vader, Here, ek wil bid in die naam van Jesus. Here, mag hulle geloof verenig met die evangelie. Mag hulle geloof verenig met die geloof van die Seun van God. En mag berge versit word, Here. Here, mag ons na U kyk en U alleen, Here.
ons oë gefestig op Jesus Christus, die leidsman en volleinder van die geloof. Halleluja. Wat die skande, wat die vreugde vir hom voorgehou en die skande verag het, die kruis opgeneem het. Here, mag ons geloof geanker bly in dit wat Jesus aan die kruis gedoen het, Here. Ons hart, Here, is daarin gerig, Here, want U het vir ons daar op Golgotha die oorwinning gebring, Here, want ons glo en vertrou nog steeds in die krag wat daar lê in U naam, die krag wat daar lê in Jesus naam, Here, om elke band, Here, elke ketting, elke vervolging, om ons te kom uitry daarvan in Jesus kragtige naam, Here. Mag ons geloof en vertroue hê in dit wat U vir ons aan die kruis gedoen het, Here, van elke aspek in ons lewe, my Vader. Here, ek wil bid, Here, Meester, vir elkeen hier, Here, dat hulle harte sal uitgegiet word voor U, Here. In Jesus naam, in aanbidding en in konsekrasie tot U, my God. Here, deur die geloof en vertroue vas te maak in dit wat U vir ons daar aan die kruis gedoen het. Want U, by U is alle krag, by U is alle mag, by U is alle oorwinning. In Jesus naam, Here. Elke ketting, elke band, in die naam van Jesus sal val, Here. In Jesus naam, Here. Ek bid vir die wat siek is vanmôre. Here, ons wil bid vir genesing. Here, ons wil bid vir genade, my God. Here, ons wil bid in Jesus kragtige naam, Here, dat U daar so, Here, deur die wonderlike krag en genade, Here, Here, daar sal deurdra, Here, deur elke omstandigheid. Here, ons bid vir genesing en volkome genesing in Jesus se wonderlike naam, Here. Het sy die genesing nou is, Here, en het sy die genesing tot in ewigheid is, Here. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Amen. Die Here seën, ons gaan lekker saam sing, ons gaan die naam van die Here groot maak. Onthou, die oorwinning is die Here se oorwinning. Halleluja. Hy het vir jou daai prys betaal op Golgotha. Volg die Here. Halleluja. Halleluja. Amen, praise the Lord. Hallelujah. I have decided to follow Jesus. I've decided To follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, praise the Lord, no turning back. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, praise the Lord, no turning back. Decided to cross before me. The world behind me, the cross before me. The world behind me, the cross before me. No turning back, praise the Lord, no turning back. Take the whole world, my giving Jesus. You take the whole world, my giving Jesus. You take the whole world, my giving Jesus. No turning back, praise the Lord, no turning back. Decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, praise the Lord, no turning back. Halleluja, vreugde, gaan in die vreugde van die Here. Hou daai geloof gevestig in dit wat Jesus aan die kruis gedoen het. Halleluja. Die oorwinning lê in hom. Halleluja. En deur ons geloof in wat hy vir ons aan die kruis gedoen het. Die Here seën vir julle 'n geesgevulde week in Jesus. Die Here is aan julle kant. Halleluja. Amen.